'N Voorreg om weer stil te word saam met jou vanmôre. Daaglikse oordeenking. Ek is Rinus van Sion in Parys. Vanmôre praat ons oor liefde en waarheid. Ek het julle waarlik lief, nie alleen ek nie, maar ook almal wat die waarheid ken, omdat die waarheid in ons bly en ewig by ons sal wees. 2 Johannes 1 vers 1 tot 2. Alhoewel Johannes meer as enige ander skrywer in die skrif oor liefde praat, beklemtoon hy ook waarheid meer as enige ander skrywer. Hy gebruik die woord waarheid 20 keer in sy evangelie, 9 keer in 1 Johannes, 5 keer in hierdie openingsverse van 2 Johannes en nog 5 keer in 3 Johannes. Ek vind dit interessant dat hy die apostel van liefde was wie se skouer die Here getik het, om ook die een te wees wat waarheid beklemtoon het. Wanneer jy oor liefde praat, is dit baie maklik om pap te raak, sentimenteel te word, om te begin sê, ek sal daardie persoon net lief hê, eerder as om eerlik met hom te wees. Dis nie die geval met Johannes nie. En sy voorbeeld is noodsaaklik in 'n tyd wanneer die ekonomie integriteit as ons nasie se topprioriteit oortref het. In 'n era waar wat van 'n persoon waar is, dalk waar of nie vir 'n ander is nie. In 'n kultuur wat Pilatus se vraag, wat is waarheid, in 1 Johannes 18 vers 38 omhels, eerder as Jesus se verklaring wat sê, ek is die weg, waarheid en lewe, in Johannes 14 vers 6. Alhoewel ek nie een wil wees wat mense die gordyne laat toemaak wanneer hulle my sien aankom nie, wil ek ook nie die kerk of my kinders op maniere laat loop wat ek weet vernietigend sal wees nie. Ons verhouding met ons kinders, ons eggenoot, ons susters en ons broers in die Here kan nie sonder waarheid oorleef nie. Daarom sê Paulus dat ons die waarheid in liefde moet spreek, Efesiërs 4 vers 15, want jy kan nie werklik die een sonder die ander een hê nie. Waarheid en liefde. Die Here seën jou. Amen.